Hartlik welkom hierso vandag, waar ons saam is om die Here te ontmoet. Dit is ook goed om so saam by mekaar te wees as mense wat soos Jakob in ons teks vanoggend op reis is saam met God. Ons teks vandag kom uit Genesis 32 uit 'n aangrypende verhaal van Jakob wat in die nag 'n betekenisvolle worsteling met 'n man gehad het tot my dag gebreek. En dis 'n verhaal van worsteling, dis 'n verhaal van seën, van pyn en genade, van 'n nuwe naam, 'n nuwe begin. En so kan ons vanoggend ook baie by hierdie verhaal leer, in tye wat ons ook met God worstel oor ons eie skuld, ons eie verlede, ons eie vrese en ons toekoms. So mag hierdie ontmoeting ons vanoggend ook leer dat God nie ver weg is nie, dat God nie ver weg bly nie, dat hy ons hierso ontmoet in ons swakheid en hy ons selfs kan verander en vir ons 'n nuwe toekoms gee. So mag hierdie erediens regtig 'n plek wees waar ons dan eerlik voor God staan, waar ons te midde van ons eie worstelinge vanoggend sy teenwoordigheid ervaar, sy steun ontvang en dalk ook selfs hoor hoe hy sê, jy het met God geworstel en jy is hier deur, jy het oorwin. So welkom in die teenwoordigheid van die Here. Mag hy ons almal vandag aanraak en ons elkeen op 'n baie spesiale wyse verander ook. Kom ons raak stil in gebed. Ek kyk op na die berge. Waar sal my hulp vandaan kom? My hulp is van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het. Genade aan elkeen van julle in oorvloed, deur julle kennis van God en van Jesus Christus deur die Heilige Gees. Amen. Ons wet kom vanoggend uit Romeine 12 uit. Die riglyne vir 'n Christelike lewe. Julle is welkom om dit op te soek, Romeine 12. Laat ons vanoggend dan ook Romeine 12 laat dien as 'n spieël waarin ons ook ons eie tekortkominge kan raak sien. Ek lees vir ons vanaf vers 9. Die liefde moet opreg wees. Verafskie wat sleg is en hou vas aan wat goed is. Betoon hartlike broederliefde teenoor mekaar en bewys eerbied teenoor mekaar en wees mekaar daarin tot voorbeeld. Moenie in julle toewyding verslap nie. Bly altyd geesdriftig en dien die Here. Verbly julle in die hoop, staan vas in verdrukking, volhard in gebed, help die medegelowiges in hulle nood en lê julle toe op gasvryheid. Seën julle vervolgers, ja, seën hulle, moet hulle nie vervloek nie. Wees bly saam met die wat bly is en treur saam met die wat treur. Wees eensgesind onder mekaar en moenie hooghartig wees nie, maar skaar julle by die nederiges. Moenie eie wys wees nie, moenie kwaad met kwaad vergeld nie. Wees goedgesind teenoor alle mense. En as dit moontlik is, so ver dit van julle afhang, lewe in vrede met alle mense. Moenie self wraak neem nie, geliefdes, maar laat dit oor aan die oordeel van God. Daar staan immers geskrywe, dit is my reg om te straf. Ek sal vergeld. Ek gee nou 'n paar oomblikke van stil gebed waar ons dan ook nadink oor hierdie riglyne wat die Here vir ons gee van hoe ons as sy kinders moet optree en moet leef. Kom ons raak stil. Vader, dankie vir u woord. Dankie vir die riglyne wat u vir ons gee
Here, dat ons nie hoef te raai wat U van ons verwag nie. Here, diep binne in my weet ek skiet baie tekort aan dit wat U dikwels verwag van my. Vader, maar help my om te streef na die dinge wat U graag wil hê ek moet doen. Vader, ons weet dat ons partykeer sondig is, maar ons dank U vir U vergifnis, U verlossing en die Heilige Gees wat ons elke dag meer vorm soos wat U is. Dankie dat ons weet dat U steeds in ons werk. En ek wil bid dat U ook met elkeen van ons sal wees, dat ons 'n hinkering sal hê om U wil na te streef en uit te leef. Ons gee aan U al die eer en die heerlikheid. Amen. Ons teksgedeelte kom vanoggend uit Genesis 32 uit. Ek besef nou dat ek dalk vanoggend op die SMS gesê het 22, maar 32 uit. En ons lees vanaf vers 22 tot en met vers 31. Dit sal op die bord verskyn as julle dalk nie julle Bybels het nie, anders is julle welkom om julle Bybels dan uithaal en op te soek. Die nag het hy opgestaan en 2 vrouens en 2 persoonlike slavinne en 11 kinders gevat en deur Jabokdrif gegaan. Nadat hy hulle deur die rivier gevat het, het hy ook alles wat hy besit het laat deurgaan. Jakob het alleen daar agtergebly en 'n man het tot dagbreek met hom gestoei. Toe die man agterkom dat hy nie vir Jakob kan wen nie, het die man terwyl hy met hom stoei vir Jakob teen die heup geslaan sodat hy uit die potjie gespring het. Die man het vir Jakob gesê, "Los my, want die dag breek." Jakob het geantwoord, "Ek sal jou net los as jy my seën." En toe vra die man, "Wat is jou naam?" En hy het geantwoord, "Jakob." Die man het gesê, "Jy sal nie meer Jakob genoem word nie, maar Israel, want jy het teen God en teen mense 'n stryd gevoer en jy het dit einduit volgehou." Toe sê Jakob, "Sê my tog jou naam." En die man vra, "Waarom vra jy my naam?" Hy het vir Jakob net daar geseën en Jakob het die plek Peniel genoem, want het hy gesê, "Ek het God van aangesig tot aangesig gesien en tog het ek nie omgekom nie." Net toe Jakob by Peniel verbygaan, het die son opgekom. Jakob het mank gebly aan sy heup en daarom eet die Israeliete tot nou toe nie daardie senuweebondel wat aan die heup vaskom nie, want die man het vir Jakob teen sy heup geslaan op die heup senuwee. Nou daar is tye in ons lewens wat ons ook in die nag alleen agterbly. Die ligte is uit, die pad vorentoe is onseker en ons dra die gewig van ons verlede saam met ons, van pyn saam met ons, van trauma saam met ons. En so vind ons dan vanoggend vir Jakob hierso, alleen in die donker nag by die Jabokrivier. Hy is op pad om sy broer Esau te ontmoet, hierdie broer wat hy jare tevore bedrieg het. En hierso in die middel van die nag kom haal sy verlede hom in. En hier in die nag gebeur iets wat sy hele lewe sal verander. God self kom hom hierso tegemoet, nie om te oordeel nie, maar in 'n worsteling. En hierdie verhaal wat ons vandag uit Genesis 32 gehoor het, is een van die vreemdste, maar ook een van die mees fascinerende verhale in die Bybel. En dit is 'n verhaal wat eeuwelang Bybelverklaers laat kopkrap het. Dis een van daardie verhale waaroor as jy 10 teoloë vra wat die betekenis is, gaan jy 12 verskillende verduidelikings kry. Want daar is 'n sekere misterie oor hierdie teksgedeelte. En dit pas eintlik mooi in die aard
van die verhaal self. Dit is 'n vreemde ontmoeting, en aan die einde bly ons met meer vrae as antwoorde wat ons uit die teks uit gekry het. En ek is nie seker dat ek die tendens kan breek en 'n duideliker antwoord kan gee oor wat presies hierdie teks vir ons beteken nie, maar op 'n persoonlike vlak is dit 'n teks waarop mens dikwels kan terugkeer wat baie sê oor 'n persoonlike stryd. Oor wat met mens gebeur wanneer ons deur trauma en moeilikheid in die lewe gaan. Ek dink persoonlik is dit 'n goeie teks vir my om na te kyk wanneer 'n mens deur swaar kry gaan. So baie van ons is hier vandag met diep trauma, met diep pyn. Miskien gaan sommige van ons nou op hierdie oomblik deur 'n moeilike tyd. En wat ons vandag beslis nie wil doen nie, is om op 'n maklike en 'n oppervlakkige manier vir mekaar antwoorde te gee oor pyn en trauma. Ons wil nie vandag God hierso kom probeer verdedig oor wat besig is met ons gebeur, of wat al in ons verlede gebeur het, of hoekom daar so baie pyn en trauma in die wêreld is nie. Want ons weet dikwels is daar geen antwoorde nie. Daar is geen verduideliking wat ek van 'n kansel af kan gee, of ons vir mekaar kan gee, of slim mense vir ons kan gee, oor wat besig is om te gebeur, of wat al in die verlede gebeur het nie. Soms moet ons net op 'n staan en kners en probeer deur dit kom. Deur 'n moeilike tyd kom, want dan is oorlewing alreeds genoeg. En wat ons beslis nie nodig het nie, is iemand wat ons pyn probeer vergeestelik en wat vir ons sê om net na die mooi kant van die wêreld en van ons pyn en verlies en trauma te kyk. Pyn is pyn en trauma is trauma. En dit is 'n donker plek en soms moet ons eenvoudig net daarso sit in die donkerte om net te oorleef. Partykeer moet ons soos Jakob net aanhou worstel tot die dag breek. So ons gebruik vandag nie hierdie verhaal om noodwendig vir mekaar antwoorde te gee nie. Maar kom ons probeer vandag 'n paar gedagtes uitruil oor die verhouding tussen spiritualiteit en pyn en trauma en ons verlede. En elkeen van ons sal self moet besluit wat ons dan met hierdie verhaal maak. Want dit is 'n vreemde verhaal. Jakob, hy worstel met 'n man, maar ons word nooit in soveel woorde gesê wie hierdie man is nie. Daar word net gesuggereer dat hy of God is of 'n boodskapper van God. En Jakob self was oortuig dat dit God self is, dat hy self met God geworstel het. Want die hele toneel speel hom in die donker af gedurende die nag, en juis omdat dit donker was, het ons nie regtig iets van die voorkoms van hierdie man nie. Daar is ook geen beskrywing van die geveg self nie. In vers 24 lees ons eenvoudig, en 'n man het met hom geworstel tot dagbreek. Die mees bondige beskrywing denkbaar van 'n intense persoonlike ontmoeting. Alles aan hierdie verhaal is omhul met misterie. Dit gebeur in die donker, sonder duidelike beskrywings of verklaringe. En juis in hierdie verborge aard van hierdie verhaal lê daar iets besonders en belangrik oor hoe ons self dikwels worsteling beleef. Hoe ons trauma en lyding beleef, soos wat Jakob hier doen. En ek dink die gebrek aan detail in hierdie verhaal is een van die belangrikste aspekte juist dan daaroor. Want ons as mense wil natuurlik helderheid hê. Ons wil weet, wie was die man gewees, hoekom was daar 'n worsteling gewees, hoe lank het dit geduur, wie het gewen, hoe het dit gelyk. Maar die Bybel sê vir ons niks nie. Dit bly vir ons 'n misterie. En dit,
weerspieël iets van hoe trauma self werk. Wanneer ons deur die slegte van ons verlede werk, wanneer ons deur trauma gaan, wanneer ons worstel met emosies wat ons nie weet wat om mee te maak nie, wanneer ons worstel met ons gedagtes wat ons nie regtig kan benoem of verstaan nie, dan is daar iets van 'n misterie daaraan. Ons veg teen vrese vir die toekoms wat ons nie kan beskryf nie, en dit voel dikwels of ons in die donker rondtas, sonder antwoorde, sonder sin. En ons vra in onsekerheid dikwels vir onsself en vir mense, hoekom het dit met my gebeur? Ons vra dit gewoonlik baie keer vir God. Hoekom moes 'n familielid ly? Hoekom moes 'n persoon wat ek lief het seer kry, skade ly? Trauma is 'n geveg in die skaduwee van die menslike gees. 'n donker, onverklaarbare worsteling. Maar hierdie verhaal van Jakob vertel vir ons, selfs in die donker van die lyding, selfs in die pynlike dele van ons menslike emosies, daar is God. As Jakob reg was, as hierdie man inderdaad God self was, weet ons dat God saam met hom in hierdie donkerte was, in hierdie stryd was. Wanneer ons worstel God saam. Wanneer ons seer kry, ervaar God ook die pyn saam met ons. Ons stryd word God se stryd. En dikwels worstel ons met God, saam met God, teen God, maar God is altyd daar. Ons is verbind met hom in hierdie worsteling wat ons dikwels beleef. En 'n volgende belangrike detail is dat daar dan ook 'n gesprek plaasvind tussen Jakob en die man met wie hy worstel. Of nou God is. Maar 3 keer praat hulle mekaar. Eerstens vra die man dat Jakob hom moet laat gaan. Jakob weier tensy hy geseën word. Tweedens vra die man vir Jakob sy naam. Derdens vra Jakob die man se naam. Die uitruil van woorde te midde van die stryd maak dalk in hierdie verhaal nie vir ons sin nie, maar vir ons boodskap is dit belangrik, want daar is 'n aanhoudende kommunikasie, daar word gekommunikeer. En dit herinner ons ook dat wanneer ons in 'n plek van pyn is, ons met God kan praat, en dat God ook met ons praat. Wanneer ons swaar kry, voel dit dikwels vir ons dat ons ongelooflik alleen is. Niemand anders te weet waardeur ons presies gaan nie. Ons kommunikeer ook nie altyd aan mense hoe ons binne voel nie, want ons kan dit dikwels nie verwoord nie. Ons woorde skiet kort. Ons kan met mense praat en hulle kan met ons praat, maar partykeer bring dit 'n klein bietjie troos, maar diep binne in ons is daar dalk 'n leegheid wat menslike woorde nie kan vul nie. Trauma en worsteling is 'n eensame ding. Maar in hierdie gesprekke in die verhaal herinner dit ons ook net weer, in ons worstelinge kan ons steeds met die Here praat. Hy luister, en as ons mooi luister, kan ons ook sy stem hoor, al antwoord hy nie altyd op die manier wat ons verwag nie. Jakob vra die man se naam en die man antwoord hom nie, so is dit dikwels ook met ons gebede. Ons vra, maar ons kry nie altyd antwoorde op die manier wat ons verwag nie. En soms voel dit vir ons, kry ons glad nie antwoorde nie. Maar die belangrikste is dat die gesprek sal aanhou. Solank ons met God bly praat, solank ons bly luister, bly ons verhouding lewendig met die Here. En dit is wanneer ons ophou praat en luister dat ons werklik alleen in die donker raak. Hou dus aan praat. Hou aan luister. Hou die verhouding met die Here lewendig. Al is jy uitgeput, al voel jy moeg, al gaan jy
deur die slegste tyd, al gaan jy deur die worsteling, hou aan met die Here praat. Hierdie verhaal leer ons op verskeie vlakke dinge. Ons sien God is met ons in hierdie misterie van lyding, selfs wanneer ons voel dat God weg is, hoor ons God roep en hy praat met ons. En deur die bitterste ervarings in die lewe kan God ons verander en hoop gee, en dit is waar die laaste gedeelte van hierdie teks van ons gaan. Ons sê nie vir mekaar dat ons mekaar goedkoop antwoorde gee. Dat God altyd vir ons sê, maar hierdie ding gaan oukei wees, of hierdie ding gaan goed uitdraai nie. Dit is goedkoop teologie. Dit neem die werklikheid van pyn en trauma nie ernstig op nie. Kom ons sê eerder vir mekaar, lyding is deel van die lewe. Worsteling is deel van die lewe. Trauma is deel van die lewe. Om dikwels te worstel met jou eie verlede, wat gebeur het, wat jy gedoen het, soos wat Jakob se verlede hom begin inhaal, dit is deel van die lewe. Niemand ontkom daaraan nie. Maar selfs in die donkerste vallei kan ons iets van God se deernis raak sien. Kan ons iets van God sê, dat hy teenwoordig is, dat hy luister, dat hy aanhou met ons praat, dat ons kan aanhou om saam en met hom ook te worstel oor hierdie goeters van die lewe. En dan is die belofte ook dat ons verander sal word. Aan die einde van die verhaal in vers 28 kry Jakob 'n nuwe naam. Daar staan, jy sal nie meer Jakob genoem word nie, maar Israel, want jy het met God en met mense die stryd oorwin. Jakob begin as Jakob die bedrieër, want dit is wat sy naam beteken. Dit is immers iets wat hy ook half vir homself toegeëien het, met sy verlede en wat hy gedoen het, Jakob die bedrieër. Maar die verhaal eindig waar sy naam verander word na Israel, wat ons iets sê van God en God se beskerming en God se leiding, God se oorwinning. So sy naam verander en dit dui ook op die verandering van Jakob se karakter. Jakob die bedrieër word nou Israel, die man wat onder God se beskerming leef. Deur die stryd is hy getransformeer. Sy verhouding het nuut geword met God. En so is dit ook met ons ook. As ons deur pyn en trauma gaan, kom ons nooit aan die ander kant as dieselfde mens uit nie. Iets in ons verander. En as ons in daardie tyd van lyding na God draai, kan daardie verandering iets goeds, iets dieper, iets moois wees. Jakob het met God geworstel. Hy het gevra, hy het getwyfel, hy het woedend geraak, maar hy het na die gesig van God toe gedraai, en daarin is hy verander. Die boodskap is, God is by ons in ons lyding, hy hoor ons, hy praat met ons, maar hy verander ons ook in hierdie tye, selfs die donkerste nagte in ons lewens. Daar is hoop, selfs in die donker. So elke ware ontmoeting met God, laat ons nie dieselfde nie. As God ons aanraak, gee hy vir ons 'n nuwe identiteit. Ons word nie meer geïdentifiseer deur ons sonde of ons verlede nie, maar deur die genade van God. Hoe wonderlik is dit nie? Jakob die bedrieër word Israel, die draer van God se belofte. Jakob se stryd om die seun van sy pa het hy met bedrog in sy guns beslis. En hier vind hy sy meerdere in die stryd met God, wat hy nie kan wen nie, al hou hy eintyd vol met sy geveg.
Jakob is uiteindelik afhanklik van God se genade, en die wyse waarop die Here hom seën is iets besonders. Nou dat die man teen dagbreek gelos wil word, het waarskynlik daarmee te maak dat geen mens wat God sien kan bly lewe nie. Dis een verklaring. En Jakob word gevra om sy naam te gee voor hy geseën kan word, en daarmee word Jakob eintlik gekonfronteer. Hy word gedwing om te erken dat hy 'n bedrieër is, want dit is die betekenis van sy naam. So die man se seën behels egter nie net 'n nuwe belofte aan Jakob nie, maar 'n nuwe naam, Israel. 'n Transformasie van bedrieër na begenadigde word op hierdie oomblik voltrek. Waar hy voorheen teen mense en selfs teen God gestry het, word God nou die een wat vir hom teen mense stry. Maar daar is nog 'n laaste aspek van hierdie vreemde verhaal wat vir ons vanoggend belangrik is. In vers 31, omdat sy ontzag en dankbaarheid vir God so groot was dat hy dit op 'n manier moes verwoord het. Ek het God van aangesig tot aangesig gesien en tog het ek nie omgekom nie. Hoe poëties en betekenisvol is dit nie na die afloop, waar daar staan net toe Jakob daar verbygaan en die son opgekom. 'n Nuwe era het vir Jakob oopgebreek. Die Here het hom verbind nie net aan Jakob nie, maar aan Israel. God was nou die stryder vir die volk. En dit is betekenisvol dat Jakob mank gebly het aan sy heup. En dat die Israeliete 'n nagedagtenis, hoe mooi is dit nie weer daardie senuweebondel van die heup sal eet nie, juis as herinnering van wat hierso gebeur het in die stryd tussen Jakob en God. Jakob se arrogansie en sy verwaandheid het oorgegaan in 'n afhanklikheid en nederigheid. Het gee mens 'n beter begrip van hierdie verhaal. Jakob, wat nou Israel is geseën, hy's getransformeer, maar tog dra hy die litteken van die stryd. Hy loop met 'n mank heup. Sy trauma het hom letterlik seer gemaak. Hy sou die res van sy lewe met 'n limp loop, maar daardie mank loop is nie net 'n teken van seer nie, maar is 'n teken van oorwinning. Hy het met God geworstel, hy het God se seën ontvang, maar tog loop hy mank, wat 'n lewendige herinnering is van die pad wat hy geloop het, waardeur hy was. Hierdie trauma, hierdie worsteling, hierdie geveg met die verlede, hierdie stryd met die Here. Dalk het dit hom 'n meer deurnisvolle mens gemaak. Iemand wat ander se pyn beter kon verstaan, omdat hy self met pyn loop. So word dit ook deel van sy karakter, nê. En op dieselfde manier word ons wonde en letsels deel van wie ons is. Ons hoef dit nie te versteek nie, ons hoef nie te ontken nie, ons mag dit dra. Ons mag dit goed dra. Want kom ons wees eerlik met mekaar, dit waardeur ons was, vorm ons ook op 'n manier. Partykeer bly daar maar nog ietsie agter van ons trauma en van ons verlede. En dit verander ons. Dit mag ons verander, soos Jakob met hierdie mank heup geloop het die res van sy lewe as 'n teken van waardeur hy was, so maak trauma en pyn ook met ons. Dit word deel van ons lewens. Maar wanneer ons met die stryd met God dit saamvoer, kan dit iets goeds word. Kan ons as gevolg van ons trauma en ons pyn en ons verlede
wyser optree, uit God se genade optree. Ons mag maar met 'n limp loop. Maar ons moet ook oplet, Jakob word nie deur hierdie mankheid of hierdie limp geïdentifiseer nie, of gedefinieer nie, skus. Hy word nie deur dit gedefinieer nie. Sy identiteit lê nie in sy seer nie, maar eerder in sy nuwe naam, Israel. En net so ook ons traumas hoef nie te bepaal wie ons is nie, of wie ons word nie. Ons pyn verfyn ons, dit definieer ons nie. Wat ons werklik definieer is ons verhouding met God. Hierdie verhouding met God wat ons weet ons beskerm en ons verander en ons begenadig. So ja, ons mag maar met 'n limp loop, ons mag maar ons wonde dra, maar met die wete dat God by ons is, dat God ons nie los nie. Jakob se God, Israel se God, ons God, die God wat ons beskerm, die God wat by ons is wanneer ons in ons diepste stryd is in die middel van die nag. So wanneer die son opkom, loop Jakob mank. Die man wat sy lewe lank mense uitoorlê het, kan nou skaars loop. Maar hy dra iets belangriker as krag. Hy dra die seën van God. Hierdie mankheid is 'n teken van God se genade. Dit herinner hom, ek het God ontmoet en ek leef nog. Dit herinner hom, my seën is nie verdien nie, dit is genade. So dra ons elkeen ook 'n mankheid, 'n limp saam met ons. Dit herinner ons aan ons sondes, dit herinner ons aan ons mislukkings, dit herinner ons aan ons wonde, maar as dit tekens word van genade, word selfs ons swakhede getuienisse van God se grootheid. So waar ook al jy nou in die stryd is, of jy nog in die donker worstel, of jy vra, of jy nou al aan die ander kant reeds uit is, dalk loop jy met 'n mank heup. In die belofte van hierdie verhaal mag ons elkeen weet, die God wat beskerm loop saam met jou. Sy transformerende, merende en helende liefde lei jou in die toekoms in. Hy is die God van Jakob, die God van Israel. Hy is ook ons God, die God wat beskerm en die God wat vir ons genadig is. So mag elkeen van julle ook by die sekerheid huis toe gaan, dat God ons seën, dat God lief is vir ons, en dat hy ons genadig is. Amen. Vader, U weet hoe dikwels ons soos Jakob worstel met U, met ons vrees, met ons skuld en ook met ons pad vorentoe. Here, dankie dat U nie wegdraai van ons nie, maar deur Christus ook 'n nuwe naam en 'n nuwe begin. En laat ons ook die hink van genade dra, tekens dat U ons aangeraak het. In U naam alleen. Amen. As ons na die boodskapper vanoggend kyk, is daar 'n paar afkondigings wat ons graag uitlig. Julle moet asseblief onthou van ons kankerpraatjie wat nou hierna plaasvind in die konsistorie. Julle is steeds welkom, al het julle nie plek vooraf bespreek nie. Kom gerus en kom luister, dit gaan baie interessant wees. Ons sê ook vir Vera van die kankerorganisasie baie welkom hier so by ons vanoggend. Annemarie, ek weet nie of jy iets oor die cupcakes wil sê nie. Die cupcakes en die strikkies. R10 vir 'n cupcake, dit gaan vir kanker.
En ook die strikkies, baie dankie vir die strikkies, dit is baie oulik. Ja, hierdie maand is borskanker awareness maand, dink ek Tanitia, ek is nie seker nie, en dan volgende maand is ons nou November, so vir die volgende 2 maande gaan ons mekaar aanhoudend bewus maak ook van hierdie wat so groot impak op baie van ons lewens het. So baie dankie daarvoor. Julle is welkom om die lesing 10:00 te kom bywoon in die konsistorie. Daar sal ook eetgoedjies wees en koffie en tee. So jy hoef nie eers koffie en tee te gaan drink in die saal en dan te kom nie. Jy kan sommer direk konsistorie toe gaan. Daar sal ook cupcakes daarso verkoop word, as ook by die tee aan die saal se kant. Onthou asseblief die belydenisaflegging volgende Sondag, as ook die 10de maand dankofferfees. Julle sal sien, julle elkeen het 'n 10de maand dankofferfees koevertjie gekry. Sit asseblief julle 10de maand dankoffer hierso in, en dan sal ons volgende week in die erediens dit vorentoe bring en dit in die kus gooi, of in die mandjie gooi. 10de maand dankoffer kan ook betaal word via EFT, en ek dink ook by die kerkkantoor, merk dit asseblief ook net so. So hoe ook al jy verkies, of die koevertjie of dan die EFT is dan welkom. En dan die verjaarsdag. Paul, is jy Paul vanoggend hierso? Baie geluk Paul Gresse daarbo met jou verjaarsdag. Is dit vandag? Is dit vandag die 10de? Dinsdag. 21ste sien ek. Baie geluk met jou verjaarsdag, Paul. Mag jy 'n baie goeie dag hê. Ek sien Corine verjaar 'n dag na jou. Ek dink amper hulle is op vakansie, as ek dit nie mis het nie. Is daar enige iemand anders wat dalk 'n huweliksherdenking het hierdie week? Is daar? Herman en Yvonne. Baie geluk, hoeveel jaar? 37 jaar. Baie geluk. En dan wil ons ook net vir die matrieks baie sterkte sê vir julle eksamens wat begin en of begin het. Ons dink aan julle, ons bid vir julle, baie sterkte ook vir die ouers. En ons weet dit is 'n baie stresvolle tyd, maar ons bid dat alles sal goed gaan. En vir al die oumas en oupas ook, wat ook saam bid en saam hoop en saam leer vir julle. Diensbaarheid Saterdag is volgende Saterdag. Daar is nou al 'n hele paar goedjies wat al reeds gedoen is, maar as jy graag volgende Saterdag wil kom help, ons gaan die terrein opruim, ons gaan die saal opruim, ons gaan die verhoog opruim. Alles wat weggemaak kan word, gaan ons wegmaak. So as daar nou al lank 'n gebreekte stoel ergens te staan wat jou pla, kom help hom in die container sit volgende week wat ons gaan kry. Dit is volgende Saterdag om 8:00 gaan ons begin, gaan ons 'n bietjie net opruim en skoonmaak sodat ons plek mooi in stand kan hou en in stand kan kry. Dit is, as jy enige navrae het, bel gerus vir Cecile of kontak vir my of dalk vir Vanus, of vir Johan, voorsitter van ons fasiliteite. So skraap een van ons om te hoor wat gaan aan volgende Saterdag, dan kom help jy. Enige ander afkondigings glo ek nie is daar nie. Goed. Die Here sal jou seën en beskerm. Hy sal jou gebede verhoor en jou genadig wees. Drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees, sal met julle elkeen wees. Amen.